I like the old time singing, shouting. I like the old time way. I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer all along the way, all along the way, all along the way. I will sing of my Redeemer all along the way until He takes me home. Yes, I like the old time singing, shouting. Yes, I like the old time way. I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer all along the way. Yes, all along the way, all along the way. I will sing of my Redeemer all along the way until He takes me home. I like the old time singing, shouting. Yes, I like the old time way. I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer all along the way, all along the way. Yes, all along the way. I will sing of my Redeemer. Yes, all along the way until He takes me home. Oh, yes, I like the old time singing, shouting. Yes, I like the old time way. Yes, I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer all along the way. Yes, all along the way. Yes, all along the way. I will sing of my Redeemer all along the way until He takes me home. Oh, I like the old time singing, shouting. Yes, I like the old time way. Yes, I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer all along the way, all along the way, all along the way. I will sing of my Redeemer all along the way until He takes me home. Oh, I like the old time singing, shouting. I like the old time way. Yes, I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. I will sing of my Redeemer. Oh, yes, all along the way, all along the way. Yes, all along the way. I will sing of my Redeemer all along the way until He takes me home. Oh Lord, bring back those happy days when the Holy Ghost fell on every place and the love of God shines on every face. Lord, bring back those happy days. Hallelujah, Lord, bring back those happy days when the Holy Ghost fell on every place and the love of God shines on every face. Lord, bring back those happy, praise the Lord, bring back those happy days when the Holy Ghost fell on every place and the love of God shines on every face. Lord, bring back those happy days. Hallelujah, Lord, bring back those happy days when the Holy Ghost every place and the love of God shines on every face. Lord, bring back those happy days.
face, Lord, to bring back those happy days. Hell yes, Lord, to bring back those happy days with the Holy Ghost. God on every place, and the love of God shines on every face, Lord, to bring back those happy days. Yes, Lord, to bring back those happy days with the Holy Ghost. Fell on every place, the love of God, and every face, Lord, to bring back those happy days. There's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. Yes, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Yes, there's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Yes, there's revival in the air today. There's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Oh yes, there's revival in the air today. Yes, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Hallelujah, there's revival in the air. Hallelujah, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring me down with prayer. There's revival in the air. Praise the air. There's revival in the air today. Yes, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. There's revival in the air today. There's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Hallelujah, there's revival in the air today. Oh, there's revival in the air today. There's revival in the air. You can bring it down with prayer. There's revival in the air today. Oh, let it burn. Let it burn. Oh, laat die geest van God nou waai oor my. Ja, laat het waai oor my. Laat het waai oor my. Laat die geest van God nou waai oor my.
Laat die Gees van God nou waai oor my. Laat het waai oor my. Yes. Laat het waai oor my. Oh, laat die Gees van God waai oor my. Ja, laat het waai oor my. Laat het waai oor my. Laat die Gees van God, halleluja, nou waai oor. Prys die Here, laat het waai oor my. Laat het waai oor my. Laat die Gees van God nou waai oor my. Laat het waai oor my. Laat het waai oor my. Laat die Gees van God nou waai oor my. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Laat die Gees van God nou waai oor my. Oh, Rabboni, Rabboni, halleluja, halleluja. Yerabashanda Rabatalababa. Here ons prys, ons loof U en ons aanbid. Baie, baie dankie in Jesus se mooi naam. Halleluja, prys die Here. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. U koninkryk kom, laat U wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op hierdie aarde. Baie, baie dankie dat ons kan sing. U Vader het die Heilige Gees aan die Seun gegee. Here Jesus, dankie dat ons deur U tot die Vader kan gaan en ons eer U dat U die doper met die Heilige Gees is. En ons eer die Gees van God. Halleluja. Wat so in ons midde inbeweeg. Soos ons gesing het, laat dit waai oor my. Laat die Gees van God dan waai oor my. En Here, dis ons gebed in hierdie oomblikke. Laat U Gees sal waai. Halleluja. Want ons weet dat die wind van die Gees verrig wonders. O, prys U groot en heilige naam. Baie, baie dankie vir 'n voorreg om in hierdie aand te weet dat die Gees van die Here kan oor ons waai, vaardig word. Ja, die Heilige Gees kan besit neem van ons hele wese. En Here, dit is wat U doel was met die Heilige Gees, sodat ons in en deur die Gees sal opereer, sodat dit wat ons doen vir ons siele en ons geestelike lewe baie sal beteken. Verheerlik U en laat U naam geloof word, want ons weet, soos die ou koortjie sê, wagtend, ja wagtend op die vuur. O Here Jesus, dis wat ons die meeste nodig het in hierdie dag, is die vuur van die Gees van die Here. O halleluja. Ons wil dankie sê, dat U in hierdie aand
ons werklik elkeen sal seën met die Heilige Gees en wat daarmee gepaard gaan. Dankie dat ons voor u aangesig kan uitroep. Come Holy Spirit, we need thee. Come sweet Spirit, we pray. En Here, ons weet in ons hart, in ons diepste wese, dis wat ons so nodig het in die dag. Dis die Heilige Gees. Selfs hulle wat al reeds gedoop is met die Heilige Gees. Here, dat die strome van lewende water sal opspring in elke lewe weer. Dit is daar. Halleluja. Ja, Here, en dat hulle wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees, sal ondervind strome van lewende water wat uit hulle binneste sal opborrel, tot verheerliking van die naam. Baie, baie dankie, Here, dat u die Heilige Gees aan ons beloof het, as ons bekeer en laat doop, sal ons die gawe van die Heilige Gees ontvang. So sê u woord. En dit bid ons vir elke een. Dankie, Here, dat u so getrou is. Dankie dat die woord geseënd sal wees in elke lewe en elke hart. Terwyl ons met die woord besig is oor die Heilige Gees, Here, laat ons verligte oë van die verstand sal kan insien in dit wat God wel behaaglik is, sover die werkinge van die Heilige Gees aangaan. Ons eer u daarvoor, en ons bid u seën af op ons, ja, en dat die Gees waarlik in ons hele wese sal werk. Dankie dat ons dit kan vra in u naam, en ons weet dat u doen het, en ons prys u daarvoor. Halleluja. Amen en amen. Prys die Here, ons is dankbaar om in hierdie aand so saam te wees. Groet almal in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ek is Pastor Flippie Gerber, my telefoonnommer is 082-874-1705. Halleluja. En ons is dankbaar vir die Here, vir die Heilige Gees. Baie interessant dat die Here Jesus het hierdie mooi woorde gesê in Johannes, en Johannes die 16e hoofstuk, het hy gepraat oor, hy sê, Johannes 16, ek wil net nog kry, want dit is belangrik, 16e hoofstuk van Johannes, en hy, hier van die 6de vers af, maar omdat ek dit vir julle gesê het droefheid julle harte gevul, maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster, die Heilige Gees, nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Halleluja. Het is baie interessant dat die Vader stuur sy seun na ons toe. En ons weet wat het hy alles gedoen in die tyd wat hy op aarde was. Ons weet nie alles nie, ons net dit wat opgeskryf is, dit weet ons. Maar hy het baie meer gedoen, soveel so dat die boeke van die wêreld dit nie sal kan bevat nie. Maar wat hier vir my wonderlik is, en dit is dat die Here Jesus sê, dis voordelig dat ek weggaan. Baie eintlik wonderlik om te sien hoe mense reageer op dit. Die Heilige Gees is gestuur na ons, hy is met ons. En die Here Jesus is weg. Maar wanneer jy hoor mense praat, dan praat hulle net oor dit wat die Here Jesus vir hulle kan doen. As min mense wat praat oor dit wat die Heilige Gees vir ons kan doen. Dit lyk asof die Heilige Gees wat by ons is, baie ver weg is van die kinders van die Here. Want in dienste is dit 'n gereeld
'n gesoek daarna dat die Gees van die Here sal werk. Nee. En wanneer hulle werklik iets van die Here nodig het, wat die Heilige Gees ook aan hulle kan gee, dan los hulle dit wat die Here Jesus gestuur het, naamlik die Heilige Gees, en hulle bepaal hulle net by die evangelie. En die Here Jesus het geweet, dat die Heilige Gees kan nie kom terwyl hy hier is nie. Weet jy waarom? Want die Here Jesus wou nooit gehad het dat ons moet in verwarring kom, vir wie ons moet luister nie. En ek dink dat die Here Jesus het dit vir ons baie mooi uitgespel in Johannes 16, oor die Heilige Gees wat hy sal stuur, hy sal met ons wees. Halleluja. Tot wanneer? Tot aan die volleinding van alles. Maar wat hier vir my wonderlik is dat die Here Jesus spreek die mooi woorde, en hy sê, en as hy gekom het, en hierdie is baie belangrik, sal hy die wêreld oortuig van sonde, en van geregtigheid, en van oordeel. Nou, alles ongeregtigheid is sonde, en sonde bly sonde. Maar nou sê hy sal die wêreld oortuig van sonde, daardie ongeregtigheid, en van geregtigheid. Soos ek nou reeds gesê, alle ongeregtigheid, sê die woord, is sonde. So die ongeregtigheid, die sonde waar die Heilige Gees sal die mens daarvan oortuig. Maar ook van geregtigheid. Want geregtigheid word vir my bewerk deur die bloed, omdat die bloed my alleen kan regverdig van die sonde, omdat die bloed die sonde kan wegneem. Nou, gaan hy verder, en van oordeel. En ek dink dit is seker een van die dinge wat die meeste bespreek word en die minste verstaan word, oordeel. Jy kan vandag vir niemand iets sê, dan sê hulle jy oordeel. Ek wil nou vandag vir iets sê. As ek jou waarsku teen enige ding, uit die woord uit, of teen die sonde ensovoorts, en jy sê vir my, wie is jy om my te oordeel? Nou, ek wil dit so uitdruk, dan is jy behep met die oordeel, want jy verstaan die oordeel glad. Die woord, die Here Jesus sê ook in Johannes, hy sê die lig, die woord is 'n lig op 'n pad, en vir ons pad, en 'n lamp vir ons voete. Hierdie lig het in die wêreld gekom as 'n oordeel. Kan ek dit weer vir jou sê? As 'n oordeel. So, wat gaan die Heilige Gees doen? Nee. Hy sal jou oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dit meen, wanneer ek deur die Heilige Gees uit die woord uit jou waarsku oor hierdie ongeregtigheid of sonde wat jy doen, dan is dit nie meer ek wat jou oordeel nie. Dis die Heilige Gees wat jou oordeel. Halleluja. Ja, maar hoe kan die Heilige Gees my oordeel? Want die Heilige Gees gebruik die woord, hierdie lig, dat daar oordeel kan wees. Want die lig het as oordeel in die wêreld gekom. Halleluja. So alles wat ek uit die lig verkondig, deur die Heilige Gees, kan jy nie beskou word dat
dan kan jy dit nie beskou word dat ek jou oordeel nie. Jy staan onder die oordeel van die woord. As jy die hele tyd rondloop, ja, wie is jy my te oordeel, dan is daar baie groot fout in jou lewe. Want jy wil nie die woord oordeel hoor nie, want jy vrees. Dit waarmee jy besig is, sal jy geoordeel word. Ons soek mos eerder die preek wat sê, hy sê die Here kyk deur sy bloed na ons en hy sien nie die sonde raak nie. Ek wil nou vandag vir u sê, as daar die klomp Israeliete in Egipte by die Pasga die lam geslag het en die bloed aan die mure gesmeer het en hulle daar binnekant goddeloos gehandel, wat dink jy sou gebeur het met hulle? Wat sou met hom gebeur het? Wat sou met die huis gebeur het? Daar sou vir hulle verwoesting gewees het. Maar wanneer die Here na my kyk, moet hy die bloed sien. Wat se bloed? Die bloed wat my rein en wit gewas het. Die sonde weggeneem het, my vergewe het, my gereinig het. Dis die bloed wat die Here sien. En dis die bloed daar in Egipte ook gewees. Dit meen, as daar die mense in Israeliete in hulle huise goddeloos aangegaan het, dan sal die verderwer net gesê het, hulle is myne. Klaar. En die Here God kon niks daaraan gedoen het. Al is sy huis met die bloed bestryk. Maar nie dink dat die Here kyk na jou deur sy bloed en hy sien nie die sonde raak nie, jou broer. Halleluja. En die Here kom soek nie jou sonde nie. Hy kyk ook nie na jou sonde nie. Hy wil net jou sonde raak sien nie. Die belangrike ding is, die eerste maal wanneer die Here van my sonde weet, as die Heilige Gees my oortuig van sonde, geregtigheid en oorheid, en ek bely daardie dinge voor die aangesig van die Here, dan hoor die Here vir die eerste keer ek het daai sonde gedoen. Hy hou hom nie op met my sonde nie. Maar as ek nie my sonde as ek nie versoen word voor God deur die bloed van die lam, sover ek my sonde aangaan, my sonde word weggewas en ek word skoongewas, as ek my sonde saam met my dra, halleluja, kom as ek nou vandag vir iets, dan sal jy voor die wittroon oordeel gaan staan en jy gaan geoordeel word na die werke wat jy gedoen het, dit meen die sonde wat jy gedoen het. Die bloed kan dit nie bedek hou by die wittroon oordeel. Pastor, maar hoekom preek jy daaroor? Ek wil net een ding bekend maak en dit is, die Heilige Gees weet wat jy verkeerd het. Want hoe sal hy jou kan oortuig van daardie verkeerde ding, as hy nie daarvan weet? Die Here Jesus het nie nodig om dit te weet. Die Heilige Gees is hier. Die Vader het nie nodig om dit te weet nie, en hulle weet nie, want daar is geen bewussyn by die Vader en die Seun sover dit sonde aangaan. Geen. Niks. En ons as kinders wat gewas is in die bloed van die lam, ons behoort dit nie eens bewussyn van sonde te hê. Dit sê die Bybel van ons in Hebreërs. Maar wat hier gebeur is, die Heilige Gees weet. En dis waarvoor die Here die Heilige Gees gestuur het. Om die wêreld te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Nou hier is interessant, dan kan jy sê, ja, maar dis die wêreld. Kom maar sê ek nou vir iets. Dat die Here Jesus het hierdie wêreld deur sy bloed, ek wil sê, uitgekoop, as ek het so kan uitdruk, uitgekoop, om vir hom 'n saailand te wees. En hy sê dit in Matteus 13, hy sê en die wêreld, die Here Jesus sê, is die saailand. En die goeie saad is die kinders van die koninkryk, die slegte saad is die kinders van die boosheid. Dit meen, kinders van die saad, die goeie saad en die slegte saad, word op hierdie saailand gesaai. Nou kom die Heilige Gees, en hy oortuig die wêreld. Ons is deel van die saailand. Hy oortuig die wêreld. Dit meen gered en goeie saad en slegte saad. Hy oortuig ons van sonde, geregtigheid en oordeel. Wat baie belangrik is, 'n prediker kan, ek wil amper sê, so ernstig raak dat hy amper 'n hartaanval kry
oor die sonde wat die kinders van die Here doen. As die Heilige Gees nie intree en daardie wat in die banke sit, begin oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, sal geen een uitstap om sy saak met die Here reg te maak sover dit sy sonde aangaan. Dis waarvoor die Heilige Gees daar is. Dis waarom ek prediker. Ek preek sonde. Ja. Maar ek weet ook wanneer. Ek weet die Heilige Gees sê vir jou wat jy moet verkondig. Ja. En as die Heilige Gees wil hê jy moet praat oor drank en rook en vloek en daai ding, dan sal dit so gebeur. Weet jy waarom? Want een moet die woorde hoor wat sy sonde is, sodat die Heilige Gees hom kan oortuig van sy sonde en van geregtigheid en van oordeel. Maar dit bly nie daar nie. Want die Here Jesus gaan verder en hy sê hierdie woorde, en ek wil dit graag lees. Oh, halleluja. Hy sê, en van geregtigheid, hy sê van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Dit meen, die grootste sonde wat daar is om nie in die Here Jesus te glo, en dat hy die Seun van God is. Maar nou, ek moet in hom glo soos die skrif sê. En die skrif sê, dat geen sonde sal in die hemel gaan. So wat moet ek doen? Ek moet in die Here Jesus glo, dat hy die Seun van God is, en dat hy sy lewe gegee het, gesterf het, sy bloed het gevloei, sodat ek vry kan raak van sonde. Maar as ek nie, ek wil dit amper sê, oortuig raak van my sonde nie, sal ek in my sonde bly. En dit is waar die Heilige Gees inkom, maar iemand moet dit spreek. Ek weet van mense wat in karre gered, in motors gered op die hoofweg. En op die hoofweg het die Here hulle gered. Het hulle die sigaret uitgegooi, en ander het hulle wyn en brandewyn uitgegooi, en allerlei tipe het gebeur, in die motor terwyl hulle red. Wat het gebeur? Die Heilige Gees het hoe sê hy, die Heilige Gees in ons gewete getuig saam. Die Heilige Gees het daardie persoon se gewete opgewek. En deur dit is daardie persoon oortuig van sy sonde, en hy roep na die Here, en hy raak ontslaaf van al sy goede wat sonde is. Dit is die werk van die Heilige Gees. Maar die Heilige Gees het iemand nodig om te vertel wat sonde is. En die een wat dit vertel is iemand wat in die woord gaan kyk het wat sonde is. En die Heilige Gees werk dan saam om iemand te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Maar nou gaan hy verder en hy sê hierdie mooi woorde. Hy sê, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien. Halleluja. Geregtigheid, ek gaan terug na my Vader. Waarom? Halleluja. Want ek het geregtigheid vir julle bewerk. Deur my bloed. Ek het alle geregtigheid vervul. Ek het geregtigheid toegepas en julle geleer om geregtigheid te hê. Want die Here Jesus is ons geregtigheid. Halleluja. En toe gaan hy terug na hy het sy werk klaar gedoen, toe stuur hy die Heilige Gees. En dan die laaste een is natuurlik oordeel. En dis iets wat mense nie wil hoor. Hulle wil nooit hoor van die oordeel nie, want as hulle oordeel hoor, dan weet hy sommer, sy lewe is nie reg nie, en dan staan hy sommer op. En dit is net so, iemand wat sê, wie is jy om aan een te oordeel? Gaan kyk maar sy lewe, daar is iets verkeerd. As iemand vir my sê, ja, daar is iets verkeerd in jou lewe, dan sê ek nie vir wie is jy met te oordeel nie. Ek vra altyd vir hom, wys net vir my wat verkeerd is, laat ek die sake regmaak. Wat is daaraan om dit te sê? Wys net waar hy verkeerd gedoen het, sodat ek die saak kan geregmaak. Maar om sommer net te sê, man, wie sê my te oordeel? Dit sê, daar is fout in jou lewe. Dis die Heilige Gees, wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dit meen, die Heilige Gees sal jy oortuig van die oordeel,
as gevolg van jou sonde. Maar nou wil jy sê, wie is jy om te oordeel? Of om 'n ander te oordeel? Ja, maar die Bybel sê so, dis heeltemal reg, maar nou moet ons versigtig wees. Wie sal ons leer en lei in die hele waarheid? Die Heilige Gees. Maar hy is dan gestuur om te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dit meen, hy is deel van die oordeel. Hy oordeel jou nie om verlore te gaan. Hy oordeel jou om gered te word. As jy nie gered word deur die bloed nie, is daar 'n oordeel wat vir jou wag. Dis die Heilige Gees. En dit is vir my wonderlik. En ek wil dit vandag sê, ons praat baie oor die Heilige Gees elke Sondag aan. Die waters van die Gees en al die werkinge van die Heilige Gees en hoe wonderlik dit is in die salwing, ensovoorts, ensovoorts. Ons kan nie genoeg daaroor praat. Maar die kernboodskap wat die Heilige Gees ontvang het, is, hy sal die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Dis 'n uitgemaakte saak. Dis waar die beginpunt is van die werkinge van die Heilige Gees. En hy sal ons leer en lei in die hele waarheid, hierdie Gees van die waarheid. As die Heilige Gees jou oortuig van sonde, dan is hy besig met die waarheid. Want daardie sonde is ongeregtigheid en die ongeregtigheid sal geoordeel word. Dis die Heilige Gees. Ek weet, ons het vroeër jare baie oor sonde gepreek. Ek dink, ons het die belangrike ding misgeloop. En dit is om te kan luister na wat die Heilige Gees vir jou sê in daai oomblik wat jy die woord bedien. Dat jy miskien 'n sonde wat op die naam noem. Dis reg. Maar ek het ook in kerk gehou op plekke waar ek net gepreek het, die evangelie sonder om 'n sonde op die naam te noem. Waar mense opgestaan het en gesê het, al wat hierdie man kan doen, hy preek net sonde, terwyl ek nie eens sonde of geskimp het na sonde. Ek het die woord bedien. Wat het gebeur? Hy sê hy's 'n kind van die Here, hy sit daar in die bank. En hierdie woord wat ek hom bedien, die Heilige Gees sê vir hom, maar jy kom kort daarso. Jy kom dit kort en jy kom dit kort. Ja. En dan dink hy persoon, jy praat nou teen sonde. Maar dan sê ek wat gepraat het, dis die Heilige Gees. Staan hulle op en loop hulle uit. So die Heilige Gees kan daardie persoon nie oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel nie, want hy het sy eie idee. Halleluja. Dis alles goed wat gebeur. Maar ek wil nie daarby stil staan nie, want die Heilige Gees het nog die volgende wat hy moet doen. Hy sê verder, hy sê nog baie dinge, en ek om vir julle te sê, maar julle kan dit nou nie dra nie. Nou hier is 'n baie interessante ding, en dit is dat die Here Jesus sê eintlik hier, hy sê, nog baie dinge het ek om vir julle te sê. Wat se dinge? Dinge oor die Heilige Gees wat ek sal stuur. Kom ons lees net in konteks die woord van die Here. Daar's baie ander dinge wat die Here ook nog nie vir ons kan sê nie, want ons sou dit nie kon dra nie. Maar die spesifieke ding wat die Here sê, hier praat is oor die Heilige Gees. Ek kan vir julle nog baie sê oor die Heilige Gees, maar julle sal dit nou nie kan dra nie. Waarom? Omdat, dit kom daarop neer, omdat julle nog nie gedoop is met die Heilige Gees. Dit is baie wonderlik. Die Here Jesus kon oor die Heilige Gees praat, en nog oor baie ander dinge oor die Heilige Gees, maar ons sal dit nie kan dra nie, want hy was alreeds gedoop met die Heilige Gees. Ons moet nog gedoop word met die Heilige Gees, en nou is daar baie dinge oor die Heilige Gees, wat die Here nie nou kan sê nie, want ons is nog nie gedoop met die Heilige Gees nie. En dis die probleem in die hele Pinksterkerk. Daar's baie dinge wat die Here nie vir jou kan sê nie. Selfs die Heilige Gees nie vir jou kan sê nie, want jy is nog nie gedoop met die Heilige Gees nie. Maar nou die mense wat nie gedoop is met die Heilige Gees nie, hulle wil vir ons baie dinge sê oor die Heilige Gees. Hulle wil vir ons baie dinge sê oor die waarheid. Hulle wil vir ons baie dinge sê oor die werking van die Heilige Gees. Hulle wil vir ons baie dinge sê oor die gawes en die vrug van die Gees, allerlei dinge, maar hulle is nog nie gedoop met die Heilige Gees nie. Hulle kan dit nie dra nie. Maar wat van my en jou wat gedoop is met die Heilige Gees?
En hier kom eintlik die antwoord, wat die Here iets baie mooi gesê. Hy sê, maar wanneer hy gekom het, wanneer? Halleluja. Die dinge wat ek vir julle nog wil sê, maar dat julle nou kan dra nie. Hy sê, maar wanneer die Gees, wanneer hy gekom het, halleluja. Wie? Die Heilige Gees. Wat gaan die Heilige Gees doen? Ek wil dit net hier, in die 14de hoofstuk, in die 26ste vers. Hy sê, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, dit wat ek nou nie vir julle kan sê nie, omdat julle dit nie kan dra nie. Die Heilige Gees, hy sal julle alles leer. Wanneer julle gedoop is met die Heilige Gees, sal hy julle al die dinge wat ek nie kon spreek nie, aan julle vertel, want dan gaan julle dit kan dra. Omdat julle gedoop is met die Heilige Gees. En nou gaan hy verder, en hy sê, hierdie mooi woorde, en hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dit meen, alles wat ek nie gespreek het, dit gaan die Heilige Gees leer. En die dinge wat ek wel gespreek het, die Heilige Gees sal julle daaraan herinner. Eers nadat ons gedoop is met die Heilige Gees, en nou gaan hy verder. En hy sê in Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid leer. Ek het julle dinge vertel, maar ek kan nie alles vertel nie, want julle sal het nou nie kan dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, dan sal hy julle in die hele waarheid lei. Alles leer. Wat se dinge leer? En hierdie is vir my so wonderlik. Hy sê, maar hy sal nie uit homself spreek nie. Wonderlik. Hy sal nie uit homself spreek nie. Maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Alles wat hy hoor. Nou wil ek net dit sê. Die Heilige Gees het van die begin, waar nog geen begin is, alles wat die Vader gespreek, alles wat die raadsbesluite van God is, wat alles wat gespreek, die Heilige Gees het dit alles gehoor. En nou wil ek vandag vir u sê. Dit meen, selfs die woorde wat God by die skepping, dit wat nie opgeskryf is, dit het die Heilige Gees gehoor. En nou kan die Heilige Gees, dit wat hy gehoor het, halleluja, kan hy aan ons vertel. Maar hier kom die wonder, ek moet met die Heilige Gees gedoop word, sodat ek die woorde van God, wat nie opgeskryf is nie, ook kan hoor. En nou praat ons van die verborgenheid. Halleluja. Dis vir my so wonder. Selfs alles wat die Here gedoen het en gesê het, kan nie in boeke opgeskryf word. Maar die Heilige Gees kan dit vir my uit die woord uithaal. Dit het die Here ook gespreek. Dit, as jy gaan na die sendbriewe, die Handelinge, en jy gaan na Openbaring, dis alles woorde wat die Here gespreek het. Ja, maar dit is mense gewees, maak nie saak nie. Profete, maak nie saak nie. Dis die woord van God wat hulle geprofeteer het. Dis die woord, dis die woord, dis die woord. Dit wat ek het nie gehoor het, wat alles in die Ou Testament gebeur het nie. Sover het die Here Jesus aangaan. Dit kan die Heilige Gees uit die Nuwe Testament vir my leer. En dan verstaan ek wat in die Ou Testament gebeur het. Dis die Heilige Gees. Hy sal nie iets spreek wat die Here nie gesê het nie, want hy moet dit hoor. Hy sal nie iets spreek wat die Vader nie gesê het nie. Hy moet dit eers hoor, want hy sal nie uit homself uitspreek nie. Dit meen, as ek iets sê wat die Vader of die Seun nie gesê het nie, en ek sê, die Heilige Gees het met my gepraat,
Dis nie die Heilige Gees, hy het niks daarmee te doen nie, want hy het dit nie gehoor nie. En ek wil nou vandag vir jou sê, jy kan nie jou woorde in die mond van die Heilige Gees lê. En dis ongelukkig die grootste probleem wat vandag in die Pinksterkerk is. Nee. Ek verstaan. Vroeger jare, my vrou het in 'n stadium na 'n plek toe gegaan, 'n kerk toe gegaan, waar die dominee byvoorbeeld gesê het die oggend, ja, hy kan nie vanoggend preek nie, want hy het nog nie die maand se preke wat vir hulle voorberei van hoofkantoor af gekry nie. Nee. So hy kan nie, hy het nie 'n boodskap vanoggend nie, want hy moet, want die maand se preke word aan al die gemeentes van die NG Kerk uitgestuur, elke maand. En die dominees moet daar volgens die woord bedien. Dit word vir hulle eengesit hoe hulle moet dien. Nou, en ons het gesê, wel, want dis maar die NG Kerk is, dit meen, dat die hoofkantoor gee vir die predikers boodskappe wat hulle moet preek, wat die Heilige Gees geen insaai het. Geen. En ek hoor in hierdie week, ek kon dit nie glo nie. Daar's Pinksterkerk. Pinksterkerk. Wat nou van hoofkantoor hulle maandelikse boodskappe kry. Jy sal my sê, pastoor, is onmoontlik. 'n preekgids. Sodat deur hierdie preekgids, as hulle dit volg, né, sal hulle die warmte en die nabyheid en die altes van die Here vind. Jy moet baie mooi luister. Dis 'n prediker wat goed opgestel het oor boodskappe, hy het dit miskien nog by iemand anders gekry. Nee. En dit word aan die pastore gestuur vir hulle maand wat hulle moet preek. Want by die NG Kerk het daaroor gegaan. Hulle wou nie gehad het dat die dominees verskillende boodskappe preek nie, want dit sal verdeeldheid veroorsaak. Nou kom die Pinksterkerk met dieselfde ding, om te dink, hulle gaan daardeur 'n eenheid in 'n gemeente behou, as die pastore almal dieselfde boodskap preek, min of meer dieselfde boodskap preek, elke Sondag van die maand. So hy kry elke maand so 'n gids. Ek vra net, waar kom die Heilige Gees nou in? Nou, April maand, lyk my, is die maand wat die ding begin. Nou, waar kom die Heilige Gees nou in? Ek het hoeveel maal, terwyl ek evangelis wat tent getrek het, selfs in Wolmaranstad, dan stap ek met 'n boodskap op wat die Here vir my gegee het. En die oomblik as ek opstaan om te gaan die woord bedien, dan sê die Here, jy preek nie die boodskap, jy preek hierdie boodskap, wat ek glad nie voorberei het nie. En wanneer ek om begin preek, begin die Heilige Gees my leer en lei in hierdie waarhede, en verborgenhede gaan ook terwyl ek preek. Ek ondervind dit vandag nog steeds. Ek vra net, as jy 'n preekgids het, ek wil net dit weet. Ons sê, hy is my gids, hy ken die weg. Hy ken die weg, weet jy waarom? Omdat hy self die weg is. En hy is die woord en hy is die waarheid. Nou moet ek 'n preekgids hê, dit meen, hierdie preekboek is eintlik nou my gids, om te kan preek, terwyl Here Jesus dit moet wees. Of die Heilige Gees. Ek sê altyd vir mense, maar geef my enige teks, haal enige teks uit die Bybel uit. Gee hom net vir my, en ek sal vir jou boodskap bring, 'n volledige boodskap. Want weet jy wat? Ek kan nie op myself staat maak nie.
as die Heilige Gees nie dinge aan my bekend maak uit daardie vers, uit die hele woord uit nie, wat volgens daardie vers is. Wat 'n boodskap het ek dan? Ek het niks. Maar hoor wat sê die woord. Hy sê, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. En dit is maar net so, die Heilige Gees alleen kan ook die toekomstige dinge aan ons verkondig. Dit is gespreek. Die Here Jesus het dit gespreek, wat alles sal gebeur aan die einde van die dag. Ja. Maar hy kan niks anders spreek. Dis waarom, wanneer mense praat, nou dag iemand, laat weet, ja, maar die wegraping moet nou plaas, want dis oordeel, gerigte van oordeel, ensovoorts. Nou, en dis nou die einde, die wegraping moet nou plaasvind. Toe laat weet ek net vir hom. Lees net 'n bietjie verder. Hy sê, en dan sal hulle julle oorgee aan vervolging en verdrukking, en dis mekaar haat, ensovoorts. Ek sê, gaan lees Matteus 24, en antwoord my terug. Hy het tot nou nog nie terug geantwoord nie. Want hulle vat net 'n paar versies, en dan dink hulle, dis nou die antwoord. Ek wil nou vandag vir jou sê, nee, as die Heilige Gees nie die hele skrif vir jou kan saambring oor 'n sekere saak nie, dan het jy nie 'n boodskap nie. Want dit wat jy nou gaan preek, dis die dinge wat die Heilige Gees gehoor het nie, en nou aan ons kan verkondig het. Nee, dis dinge wat jy uit jouself of van 'n ander prediker gehoor het, of uit 'n boek uitgelees, wat jy nou wil verkondig. En dan sê jy, die Here het die boodskap vir jou gegee, jy's 'n leienaar. As nou die preek oor die Heilige Gees, absoluut. Want die toestand van Pinkster, sover die Heilige Gees vuurkrag ensovoorts, die Pinksterkerk aangaan, is as gevolg dat die mense nie weet waarvoor die Here die Heilige Gees spesifiek gestuur het nie. En nou gaan hy verder die woord. En hy sê hierdie mooi woorde. Die Here Jesus sê in die 14de vers, hy sal my verheerlik. Hoe gaan die Heilige Gees die Here Jesus verheerlik? Hoor wat sê die woord. Omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort. Dit meen, die Heilige Gees sal dit uit my uitvat. Dit wat aan my behoort. En wat doen? En aan julle verkondig. En net die Heilige Gees weet wat in die Here Jesus is. Net die Heilige Gees weet wat in die Vader is. En soos die skrif sê, net die Heilige Gees weet wat in God is. Nou wil ons die woord bedien, asof ons weet wat in die Here Jesus is en wat in die Vader is. Jy sal dit nooit weet nie, net die Heilige Gees. En nou gaan hy verder. Hy sê, 15de vers, hierdie is baie mooi. Alles wat die Vader het, alles wat die Vader het, is myne. Hoekom sê die Here Jesus? Want die Here Jesus is die erfgenaam van God die Vader. So, alles wat die Vader het, behoort ook aan die erfgenaam. Ek denk, ons oor die erfgenaam weet nie presies wat gaan aan. Dis net een erfgenaam, dis nie erfgename nie. Ons is mede-erfgename, ja. Maar die oorspronklike erfgenaam is die Here Jesus. En nou sê, alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê, dat hy dit sal neem uit my, wat aan my behoort. Ek weet, selfs dit wat die Vader sin is, wat aan my behoort. Nee. En aan julle verkondig. En wanneer jy luister oor, wanneer predikers praat oor die Heilige Gees, dan besef jy, hoe min kennis hulle oor die Heilige Gees het, en oor wat die eintlike doel is, waarvoor die Vader sy seun, waarvoor die seun die Heilige Gees na ons toe gestuur het. Net in hierdie paar verse wat ek nou gelees het,
sien ons die inhoud van dit wat die Heilige Gees voorgesteel is. Wat van die gawes? O ja. Wat van die doop in die Heilige Gees? O, wat van die fees? Alles. Maar die kern van dit alles. Ons moet hoor die woorde van die Here Jesus, wat hy gespreek het, wat die Vader gespreek het, wat hulle gespreek het in die ewigheid, waarvan ons niks weet nie, en dat en wat behoort aan die Here Jesus? Die saad, die woord, en die woord, alles wat die Vader, dit weer alles van die woord wat die Vader het, is ook myne. En hierdie woord is in my, want ek is die woord. En maar net die Heilige Gees kan hierdie woorde wat hy gehoor het van die Vader en van my, net hy kan hierdie woorde aan julle verkondig. En as jy vandag kyk, hoe sit hulle met hulle smaaities daar hier op Facebook, en hulle dink hulle is die wonderlikste predikers, dan praat hulle die grootste onheil uit die woord van God. Ek kan dit iets anders noem, want dit is dwaasheid wat hulle verkondig. Hulle neem die woord van God, hulle neem die bloed, en al hierdie dinge, nie eens in ag. Is dit wat die Heilige Gees ons sal in leer en lei? Nee. En ek is so dankbaar, dat dit wat in Christus is, kan nooit ten volle ontgin word. Ek wil amper net sê, ons krap aan die kors, as ek het so kan. Ons het nog nie eens die kors gebring, maar net dit wat ons alreeds ontvang het, is die onnaspeurlike rykdomme van Christus. Dit is dit wat in hom is. En net die Heilige Gees kan dit uithaal. En as ons dit reg besef oor die Heilige Gees wat ons in hierdie aand gehoor het, oor wat ek vir u sê, en ons glo dit, en ons begin dit so doen, sal die Gees, ek wil dit so uitdruk, vrymoedigheid het om weer deur jou te werk, want jy weet nou wat gaan aan. Halleluja. Laat die Heilige Gees jou toe, om dit wat in Christus is uit te haal en aan jou verkondig. O, halleluja, prys die Here. Vader, ons wil baie dankie sê, dat u het u seun gestuur. Baie dankie sê, Here Jesus, dat u die Heilige Gees gestuur. En dankie, Here Jesus, dat u het ons gestuur, soos die Vader u gestuur. En die Heilige Gees is hier om dit wat in u is, uit te haal en aan ons verkondig, sodat ons deur die Gees van die waarheid, die Heilige Gees, geleer en gelei kan word in die hele waarheid. Baie dankie. Here, dat hulle wat alreeds gedoop is met die Heilige Gees, ten volle sal besef, wat het hulle? Here, sover het die gawes aangaan, dis nodig. Wonderwerke, tekens, kragtige daad, is alles nodig in die gemeente. Maar Here, dit is vir ons belangriker, dat die Heilige Gees aan ons sal verkondig dit wat hy hoor en gehoor het. Dat die Heilige Gees dit wat in Christus kan uithaal en aan ons verkondig. Here, ons sing daar die koortjie, te wees soos Jesus, ek verlang om te wees soos Jesus. En Here, daar's net een wat ons op die plek kan bring, dat ons kan wees soos Jesus, en dis die Heilige Gees. Wat ons kan leer en lei in die hele waarheid, want U is die waarheid, Here. En as ons in die hele waarheid gelei word, dan staan ons in waarheid saam met U. Dan kan ons sing, te wees soos Jesus.
Baie dankie. Dat ons ook kan bid vir hulle wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees. Here, hulle moet nie verlang daarna om gedoop te word met die Heilige Gees, sodat gawes deur hulle kan werk ensovoorts. Maar laat hulle gebede sal wees, dat Johannes 16, wat ons gelees het, vir hulle lewendig kan word, wanneer hulle gedoop word met die Heilige Gees, dat dit hulle begeerte sal. Om alles te hoor, wat die Heilige Gees gehoor. Baie dankie vir die Heilige Gees. Here, ons sing, o Gees van geloof en krag, kom nou terwyl ons wag. Ja, wag. Halleluja. Baie dankie dat ons kan vra vir die dooping van die Heilige Gees, sodat dit wat die Here nie kon spreek, deur die Heilige Gees aan ons verkondig kan word. Here, want by die doping van die Heilige Gees sal ons dit kan dra. Baie dankie daarvoor, in u wonderlike naam. Halleluja, en ons prys. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here Jesus. Halleluja. Halleluja, prys die Here. Halleluja, glory to God. O Gees, kom nou terwyl dat ons wag. Halleluja. Seën ons, o my Heiland, seën ons. Aan u voete nederig. O laat u liefde ons bestraal, Heer. Ja, toon ons daar u aangesig. Ja, gee ons Heer die Gees van Jesus. O halleluja, skenk ons ook sy heiligheid. O mag ons toon ons was by Jesus. O hy, ja hy is ons gerig. Gerechtigheid, halleluja. O seën ons oor my Heiland, seën ons. Ja, aan u voete nederig. O laat u liefde ons bestraal. O toon ons daar u aangesig. Gee ons Heer die Gees van Jesus. Ja, skenk ons ook sy heiligheid. O mag ons toon ons was by Jesus. Ja, hy is ons gerig. Gee my Heer die Gees van my Jesus. Halleluja. Ja, skenk my ook sy
is my gerechtigheid. Halleluja, halleluja, halleluja. Rabuni, halleluja. Hy is my gerechtigheid. Baie dankie vir die Heilige Gees. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Prys die Here. Prys die Here. Ons wil vir elkeen dankie sê wat elke Sondag aand so saam met ons vergader oor die Heilige Gees. Waar wat hierdie ou koortjie sê, gee my Here die Gees van Jesus. Skenk my ook sy heiligheid. Mag ek toon ek was by Jesus, hy is my gerechtigheid. Laat dit vir elkeen van u so sal wees, tot verheerliking van die naam van die Here Jesus. En ons dank die Here daarvoor in Jesus mooi naam. Amen en amen.